Ja, kyk, goeiemôre, good morning, en ek is bitter opgewonde vanoggend om nie net een, maar twee baie talentvolle Suid-Afrikaanse kunstenaars hier by my in die ateljee te hê. Len Muller en Tay. Baie welkom by Goeiemôre, good morning. Dankie, Ros, lekker om hier te wees. Ja, baie lekker om hier te wees saam met julle vanoggend. Julle twee werk saam aan hierdie pragtige liedjie Alles van my, maar ek hoor die begin van die hele proses was 'n bietjie van 'n DM slide daar van Dit jou was kant nogal, af, Len. dit was nogal. Vertel die storie. Ja, so ek het eintlik ek en my vervaardiger het hierdie liedjie geskryf vir 'n vrouekunstenaar. En toe het ons dit voorgestel vir 'n paar mense en op 'n stadium besef, selfs met my vorige liedjie, die liedjies gaan nooit die lig sien as ek wag vir mense nie. So ek moet self dit doen. Toe besluit ek om dit self op te neem en ek en my vervaardiger Gideon Boot het besluit, wel, ons soek 'n female vocalist. Ons soek 'n vrou wat hier saam met my sing. Deur 'n paar mense gaan en toe het Tay 'n weergawe gedoen van Soos 'n Engel op TikTok. Toe het ek dit raak gesien en klomp mense het my gebombardeer, gesê kyk hier, kyk hier, kyk hier. Soveel so dat ek nie kon ignore nie. Toe het ek maar 'n comment gelos en ons het kontak gemaak en toe ek haar stem hoor, Ros, toe was ek net soos, okay, there's something there. En ek dink die groot ding met haar is, baie mense sal dit misverstaan, maar ek dink as jy die geleentheid kry en jy spring nie en jy doen dit nie, it never comes. So met haar was dit so half, ek het die dag haar gelaat weet, ons is besig met die lied, kan jy môre in die studio wees? En sy het al haar goed gekanselleer en gekom. En ek was net hier nie, so sy het sommer my vervaardiger ontmoet sonder my en toe neem sy hierdie lied op binne 2 ure. Dis ongelooflik en hy sê nou jy was hier bo, maar hy bly in die Kaap. So dis nie asof julle om die draai van mekaar af woon nie. Nee. So hoe moeilik was dit eintlik om te gel as julle nou alles doen via die internet? Weet jy, ek moet sê dit was 'n bietjie van 'n moeilike situasie geweest, maar ons het gevideo call en jy het jou insiening gehad oor hoe ons die sang wou doen. En ek moet sê ons het nie regtig 'n probleem gehad toe ons die sang opgeneem het nie, want alles het net saam gewerk. Ek weet nie eers hoe om dit te verduidelik nie. It just works. Ek dink dit resoneer met jou en ek dink dit resoneer met jou storie en ek was op video call in die studio en dan wys hulle vir my en dan luister ek en dan ons het mekaar die eerste keer ontmoet in persoon by die photoshoot toe ons hierdie Hierdie fotoshoot gedoen het. Ja. So hallo, lekker om te kom Hy neem sing mooi op kom die neem gou liedjie. foto's. Waaroor gaan Alles van my? Sjoe, Alles van my het begin vir my as 'n liefdesliedjie om jou liefde te verklaar. Maar soos jy my maar ken, ek is maar altyd 'n geestelike ou, jy weet. So vir my is dit, as ek praat van liefde, dan praat ek van my geloof en ek praat van Jesus en dit voel vir my, daar's altyd 'n fyn lyntjie in al my musiek oor daai tipe hoop wat ek wil deurbring en koneksie wat ons wil hê met 'n Skepper wat ons liefhet. So daar's iets van dit opgesluit en dit was so interessant toe ons besig was om hierdie op te neem, toe was sy in daai selfde week gedoop en 'n groot geloofsbesluit gemaak en ek dink dit het vir haar daai oorgawe, die idee is oorgawe, jy weet, om alles van jouself te gee, want liefde vra nie halfpad nie, liefde vra, jy weet, die volle pad. So, ja. Tay, ek het op jou sosiale media bietjie gaan kyk. Jy's baie oop oor dinge waardeur jy gaan. Of dit nou jou gesondheid is, of dit nou die sukses van 'n liedjie is of wat. Hoekom dink jy is dit so belangrik dat mens op sosiale media regtig jouself is en autentiek is? Ek dink ek en jy het nou net hieroor gepraat. Die mense wil die ware jy sien. Hulle wil nie iemand sien wat plastiek is of jy weet net goed daar buite uitsit wat geen relevance het nie. Jy moet relevant bly. Want op die einde van die dag mense kan resoneer wat deur hulle gaan en wees soos, o, okay, ek is nie die enigste een nie. So ek voel ek moet baie oop en eerlik wees oor wat in my lewe aangaan, sodat hulle ook net kan verstaan jy's nie alleen nie en ons is so saam met jou. En dit is eintlik hoe mense 'n verbintenis kry met die musiek, is dat hulle wil vereenselwig, hulle wil voel, o, okay, ek sien 'n bietjie van myself in hierdie liedjie, soos byvoorbeeld Alles van my. Kan enige liedjie wees regtig, maar dit is daai oop amper dialoog met die persoon wat die liedjie luister. Dis so interessant jy noem dit nou, want dis die heel eerste keer in my lewe wat ek 'n liedjie sing waar ons dit amper soos 'n gesprek wou gehad het. Ek sing 'n lyntjie, dan sing sy 'n lyntjie. Amper as ons met mekaar praat, en is hierdie die idee van 'n dialoog hou ek van, en ek dink met musiek is dit baie so dat dit eensaidig is, want die kunstenaar sing en die mense vat daar uit wat hulle nodig het. Maar op sosiale media maak dit interessant, want nou ewe skielik het mense 'n sê. Ons is nou geforseer om nou hierna terug te gaan studio toe om te werk aan nog musiek, want mense soek dit. Geforseer. Ja, die liedjie het binne die eerste naweek, weet, top 50 Afrikaans geslaan op Apple Music, en toe besef ons daar's ietsie daar en nou moet ons so half strike while the iron is hot. So ons gaan terug studio toe hierna. Maar ek is so bly dat julle dit wel doen, want ek het nou al die liedjie gehoor en ek het gehoor hoe mooi klink dit terwyl julle nou die klanktoets gedoen het vanoggend. Maar daar is iets aan julle stemme wat eintlik so mooi en so natuurlik by mekaar pas. Dankie, dis raar. Ek dink mens weet nooit tot jy dit doen nie, maar dit begin by 'n gut feel vir my, en toe die gut feel vir my oorgaan in vrede dat sy dit moet sing, toe ons dit doen, toe weet ek dit gaan werk. If it comes naturally like that. So nee, ek is baie dankbaar vir dit. Was 'n beautiful oomblik gewees. Ek moet self sê ons het eintlik 'n baie mooi storie. Ons ken mekaar van geen kant af nie. En toe net iewes skielik hier sing ons saam en tot vandag toe kan ek nie glo ek sit saam met hom hier nie. Maar ja, ek dink it just works. Ons het 'n baie groot koneksie met mekaar ook in 'n spiritual level. So en ek dink dit is baie belangrik wat ons het, daai. Ja, en dis daai tipe magic wat mens moet koester, en ons gaan nou self hier op Goeiemôre Good Morning daai magic hoor. Dit gaan gebeur net na die advertensiebreek. Dit is Len Miller en Tay wat met ons kom gesels vanoggend oor hulle splinter nuwe enkelsnit saam, Alles van my. As jy hierdie gesprek of enige van die Goeiemôre Good Morning gesprekke of onderhoude gemis het, hou in gedagte alles is op ons YouTube kanaal ook, Goeiemôre Good Morning, en jy kan ons ook gaan volg op sosiale media. Ons is nou terug met 'n regstreekse weergawe van Alles van my.